Goeienaand julle, baie welkom by ons Pinksterdienste. Ons gaan dit nou nie in persoon kan hê nie, maar so daarom op Facebook en YouTube en dan sal ons heel waarskynlik ook vir u so audio weergawe op WhatsApp so sit. Maar baie welkom Sondagaand. My deel van Pinkster. Ek lees saam met u in Handelinge hoofstuk 2 vanaf die eerste vers. En toe die dag van Pinksterfees fees aanbreek, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. Kom ons stop net daar. 40 dae verloop van die kruisiging van Jesus af. En nou in die 40 dae het Jesus homself levendig kom toon aan sy volgelinge, sodat hulle sou weet hy het opgestaan. En 10 dae later sou die Heilige Gees uitgestort word. So hulle het nou vir daardie 10 dae gewag. Daarom lees ons, hulle was eendragtig by mekaar. So hulle, soos die Here vir hulle opdrag gegee het om terug te gaan en daar in die boevertrek te wag vir die koms van die Heilige Gees. En daar kom toe skielik uit die hemel 'n geluid soos die van 'n geweldige rukwind en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. En toe is weer hulle tonge gesien soos van vuur wat op hulle self verdeel en elkeen van hulle gaan sit. En hulle is allemaal gevul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne uit elke nasie wat onder die aarde is. En toe hierdie geluid kom, het die menigte saamgestroom en was in die verwar, want elkeen het gehoor hoe hulle in sy eie taal spreek. En hulle was allemaal verbaas en verwonder en sê vir mekaar, is al daardie mense dan nie Galileërs nie. En hoe hoor ons hulle elkeen in ons eie taal spreek en hoor om waarin hulle praat oor die groot wonderlike dinge van God. Broers en susters, Pinkstertyd. Pinkstertyd kan nooit in isolasie gesien word nie. Ons moet altyd dit in konteks gaan sien. En ek wil graag na 3 kontekste vanmôre gaan kyk om vir ons te help om die betekenis van Pinkster te verstaan, nie alleen in die heilsgeskiedenis of verlossingsgeskiedenis in die woord nie, maar ook in die gebeurtenisse in Handelinge. Die eerste wat belangrik is vanmôre as ons na Pinkster gaan kyk en die koms van die Heilige Gees, dat ons moet weet dat God wou nog altyd onder sy mense woon. Die teenswoordigheid van die Here, the presence of God. En dis belangrik, want dis wat Pinkster is, die teenswoordigheid van God. Nou daar in Genesis lees ons, toe die Here die mens maak in die 3de hoofstuk, het die mens in die Shekinah glorie van die Here gewandel, in die teenswoordigheid van die Here. Natuurlik deur die sonde is die mens daar in die teenswoordigheid van die Here uitverdryf. Wanneer ons daar in Eksodus hoofstuk 20 kom, daar by Sinaï, nadat die volk uit Egipte gekom het, ons lees daar in Eksodus 15 die lied wat hulle gesing het. En toe gaan hulle tot daar by Sinaï waar hulle die wet ontvang het. Het die Here daar by Sinaï aan Moses die opdrag gegee om daar die tabernakel te bou. En die tabernakel was natuurlik 'n draagbare heiligdom, 'n draagbare tempel. En die Here het aan die volk die opdrag gegee dat wanneer hulle dan sou trek, moes hulle die kamp opslaan in 'n sirkel, elke stam op sy plek. En dan in die middel van die volk, in die midde van die Here se volk, moes hulle die tabernakel oprig. Want die Here woon in die midde van sy volk. Nie net is hy teenwoordig nie, maar in die sentrum. Want alles moes fokus rondom hom. Met ander woorde, hulle moes in hulle lewe plek maak vir God. En daardie plek wat God wou gehad het, was in die sentrum van hulle lewens, want die Here is teenwoordig. Broer en suster, daar gebeur altyd iets in die teenswoordigheid van God. Toe Jesaja daar in Jesaja 6 in die teenswoordigheid van die Here kom en hy die heiligheid van die Here sien, toe gebeur daar iets met hom. Broer en suster, die Here wil teenwoordig wees, want as God nie teenwoordig is, gebeur daar niks. Maar in die Nuwe Testament in Johannes hoofstuk 1 vers 14 sê Johannes dat in die begin was die woord in vers 1 en die woord het vlees geword en dan sê hy in vers 14 die woord het onder ons kom woon. Hy gebruik
die woordie tabernakel. Een tabernakel betekent dat die Heere was teenwoordig. Die teenwoordigheid van die Heere. Maar nou vind ons hier in Handelinge 2, die Heere sê, julle sal kracht ontvang wanneer die Heilige Geest oor julle kom en julle sal my getuies gaan wees. Luister nou mooi. Nou die Heere praat daar in Johannes 1 vers 14, hy sal onder hulle kom woon. Maar nou kom die Heere nie net meer onder hulle woon, in die midden van hulle woon nie. In die Heilige Geest kom die Heere nou binnen in ons woon. So wat is die Heilige Geest? Die Heilige Geest is God wat by ons teenwoordig is. God wat nou by in ons kom woon en maak die teenswoordigheid van die Heere binnen in my permanent. Want broer en sister, dit is belangrijk om te verstaan, God wil onder sy mense woon, sy teenswoordigheid onder hulle, en wanneer die Heilige Geest teenswoordig is, en ons bewus raak van God, kom hy deur die wedergeboorte, kom die Heilige Geest, die redding, die aanneming van Jesus, kom die Heilige Geest nou binnen in ons woon. Maar dit maak dat die kracht, die Heilige Geest, God sy empowering presence, die krachtige teenwoordigheid van die Heere binnen in my, permanent, dis Pinksterdag. Die eerste context, wat is die tweede context? As ons gaan lees in Leviticus 23, sê die Heere 50 dagen, hy sê dan moet julle tel, 7 sabbate, 50 dagen tel, dan moet julle een nieuwe spysoffer aan die Heere bring. Julle moet uit julle woonplek 2 beweegbrode bring, en dit moet julle van 2 tiendes van fijn eva fijnmeel wees, gesuurd moet dit gebak word as eersteling aan die Heere. Met ander woorde, 50 dae na Paasfees was die Shavuot, dis die Hebreeuse woordjie Shavuot, die week van die feeste. En wat het dan gebeur? Dit was later natuurlijk toe die tempel in Jerusalem gebouw was, was het ook een pelgrimsfeest. Dis ook om hulle dan ook vir die Jode daar in Jerusalem was die dag toe die Heilige Geest kom. En dan moes hulle die eerste vruggies van die oes, want omdat hulle was een boeregemeenskap, moes hulle na die Heere toe bring. Want daardie het hulle aan die Heere gesê, alles behoort aan die Heere. Die oes wat nou nog gaan kom, behoort aan die Heere. En daardoor het hulle ook vir die Heere kom dankie sê vir wat hy vir hulle doen en vir hulle beteken. Net soos die Paasfeest wat op die 14e van Nisan was in die Joodse eerste maand van hulle kalender, word sterf Jesus op daai precieze oomblik so dat hy geerken sal word as die Paaslam. Want Johannes sê vir ons, Johannes 1 vers 29, daar is die Lam van God wat die sonde van die wêreld. Net so 50 dae later kom die Heilige Gees. Die Heilige Gees kom om vir ons te sê dat ons aan hom behoort. Die eerste vrug waarborg die res. Met ander woord, hy is ons waarborg. Dat God wat God vir ons nou kom doen, hy die res vir ons nog sal doen. Ons beleef God, al beleef ons God nou net die eerste vrug, gaan ons die volheid beleef wanneer Jesus kom en wanneer ons by Jesus is. Maar wat is nog belangrijk? Wat het gebeur? Die Pinksterfees was een oesfees. En hoor nou mooi, wat gebeur op Pinksterdag? 3000 siele kom tot bekering. Die Heilige Geest het gekom om die siele oes in te bring. Hy het gekom vir die saligheid van sondaar mense. In Johannes 16 lees ons, daar vanaf vers 7, 8, hy sal die wêreld oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Met ander woorde, ons moet verstaan dat die komst van die Heilige Geest is om die siele oes van die verlorenes in hierdie wêreld in te samel. En as ons saam met die Heilige Geest wil werk, moet ons betrokke wees by die evangelisasie en die redding van siele. En broer en sister, daarom val ons en is ons besig om te val as kerk van Jesus vandag. Ons moet betrokke wees, ons moet uitgaan, ons moet ons gemeenskap, ons moet gaan evangeliseer, ons moet siele vir Jesus gaan wek. Maar die tweede, waarom het die Heilige Geest gekom? En dis belangrijk. Hy het gekom om ons nou, nie net om ons te red en om ons te woon in die Heilige Geest, God se teenwoordigheid in ons nie, maar die Heilige Geest het gekom, hoor nou mooi, want hy lei 'n nuwe verbond in. Hy lei 'n nuwe verbond in. Want jy sien, luister gou mooi,
By Sinaï het God aan Moses die wet gegee en aan die volk gesê dat hulle die wet moes hou. Maar hoe het gewerk? Nie goed nie. Want hulle het dit nie reg gekry nie. Op die einde van die dag kon hulle nie die wette van die Here hou nie. Nou kom die Here daar in vir ons in Romeine 7 kom Paulus en hy sê vir ons dat daar niks fout is met die wet van die Here nie. Die wette van die Here is volmaak. Hy sê, maar wat gebeur? Hy sê, die wet van God word krachteloos gemaakt door die sonde. En daarom kon hulle nie die wet hou. Hy sê, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Hy sê, dit is nie ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Hy sê, broers, is dat die sonde het gemaakt, dat ons nie die wet kan hou nie. Daarom probeer het en help het nie, ons probeer volgens die ou verbond, die Sinaï verbond. Ons is nie meer by Sinaï. Ons is nou by die Heilige Gees, by een nieuwe verbond, en dis die derde belangrik. So wat is eerste belangrik, het ons vir die gesê vanmorgen. Eerste belangrik, dat ons moet besef, dat ons is in een nieuwe dispensatie, in een nieuwe bedeling, die bedeling van die Heilige Gees. En daarom is het vanmorgen belangrijk dat ons moet verstaan, dat God wil nie net by ons teenwoordig wees nie, hy kom nie net in Pinkster om te red en ons te verander nie, maar hy kom ook vir ons die manier gee hoe hy dit gaan doen. Luister nou mooi. In Jeremia 31 vers, vanaf vers 33, as ek nou reg onthou, dat ek nou nie vir u Job nie, ja, Jeremia 31 vers 31 tot 33, sê die Here, dat ek sal vir die volk Israel sê, dat ek sal een nieuwe verbond met julle maak. En in hierdie nieuwe verbond gaan ek in julle kom woon. Hy sê, ek sal my wette en my insettinge in julle harte skryf. En dis wat gebeur door die Heilige Gees kom. Die Heilige Gees kom skryf na die wette en die insetting van die Here in ons harte. En hy bekragtig ons, sodat ons die wette van die Here sal. Luister gou mooi, broer en sister, daar is niks fout met die wet van God nie. Die wet van God kan jou nie red nie, die wet van God kan jou nie heilig maak nie. Die Heilige Gees, daarom moet ons met die Heilige Gees vervul word. Die Efesiërs is 5 vers 18. Daarom moet ons verstaan, Galasiërs 5, luister mooi, vers 5 van vers 16 sê, die werke van die sondigheid, wat in ons is, die werke van die sondigheid, dan gee hy 32 verskillende werke. Echt, hy praat van echtbreek, hoerery, homoseksualiteit, kwaad praat, 32, sê hy vir ons, wandel deur die Gees, dan sal julle nie die werke van die vlees volbring nie, want ek en u lewe in 'n nuwe verbond. En in die nuwe verbond kom deur die inwoning van die Heilige Gees, kom die Heilige Gees nou in my woon, en hy skryf die wette van God in my hart, en hy kom vul my, en hy bring die Galasiërs 5, die vrug van die Gees in my lewe. En hy salf my vir 'n bediening. So ons is in die bediening in die tyd van die Heilige Gees. En soos wat een ek, hy sê, wandel deur die Gees. In ander woorde, soos ek nou deur die Gees begin lewe. En hoe wandel ons deur die Gees? Dat die woorde van Jesus ryklik in jou woon. Ons moet die woord ken. Ons moet aan die Heilige Gees oorgee. In ander woorde, hy sê, word met die Gees vervul. Dit is in die passiewe vorm. Wat beteken dit passief? Laat die Gees, daar staan letterlik, laat die Gees jou vul. Laat die Gees jou lewe kom beheer. Met ander woorde, ons moet oorgee aan hom. En dan gebruik jy die woordjie, vervul met die woordjie pleroko. Nou, die woordjie beteken letterlik om beheer te word. Nou, die beste om het hier verduidelik vanmorgen is dat, of vanmiddag is dat, ons moet verstaan, wanneer ons praat van beheer, dink een bykie waar jy lewe al die kwaadste wat jy ooit was. Nou sê ons, woede het jou hart gevul, die woede het jou oorgeneem, jy was so kwaad, jy sal nou doodmaak, sien jy? Woede. Wat het jou gevul? Woede. Nou sê die Here nie, laat die Heilige Gees jou vul. En onthou, daai beheer van die Heilige Gees is nie net iets wat hy eenmalig doen nie, maar elke dag, ons moet in die Heilige Gees oorgee. Ons lewe in 'n nuwe bedeling. Kom, ek sluit af. Kortlik Pinkster. Pinkster eerste plek. The empowering presence of God. God wil by ons wees, in sy teenwoordigheid, in sy krag, binne in ons, die Heilige Gees. Die tweede plek, die Heilige Gees opkom, sien ons alreeds daar in Levitikus 23. Jesus was nie net die paaslam nie, maar die Heilige Gees kom precies op Pinksterdag.
toe die Jode daar in Jerusalem was vir daar die, onthou dit was een feest waar hulle gereis het, een traveling feest, het hulle die eerste vrugjes daarvoor die Here kon breng, om te sê, alles behoort aan u. Maar onthou, dit was een oesfeest, en die Heilige Geest kan hulle die siele oes inbring, en ons moet samen met hom betrokken wees, gemeente van Goudrif, ons moet samen met Jesus betrokken wees by die insameling van die oes, ons moet uitgaan vir die redding van siele, maar ons moet toelaat dat die Here ons verander, en daarom het ons sê, Jeremia 31 vers 31 tot 33, ons is nou wat in een nieuwe verbond, ek sal in julle woon, my wette, nie meer op een kliptafel nie, nou jylle, maar nou op een hartstafel, dier die krachtige werk van die Geest, kan ek nou begin om die vlees te oorwin, kan ek begin om gehoorzaam te word, en kan ek begin om die Here se wil te doen. Mag ons Pinkster verstaan, want hierdie drie kontekste, hierdie drie, kom ons sê, historiese achtergrond, help ons om Pinkster te verstaan. Kom ons bid saam. Ja, Jesus, baie dankie dat ons in die context van Pinkster net besef dat die Heilige Geest het gekom, een nieuwe bedeling het aangebreek, dat God sy teenwoordigheid in my kan wees. Here, u het kom daar die feest van die weke kom vervul, deur dat u gekom het om die oes in te samel en dat ons sal weet, ons is die eerste vruggies, Here, van alles wat aan u behoort. Nou behoort alles aan u. Here, ons behoort aan u. Maar Here, u het ook ons ingelei in 'n nuwe bedeling, die bedeling van die Heilige Gees. Here, 'n bedeling waar u nie meer u wet op 'n kliptafel skryf nie, maar nou op ons hartstafels. Deur die bekragtiging en werk van die Gees ons nou gehoorsaam sal wees en doen wat u vir ons vra. Baie dankie Here dat ons u wil loof en prys in hierdie Pinkstertyd. Vader, dat ons kan besef wat dit beteken vir ons, dat ons in 'n verhouding kan wandel met Jesus deur die Heilige Gees. En Here, dat ons elke dag en elke oomblik kan toeneem in die genade en die kennis van ons Here en Saligmaker Jesus Christus, dat ons die woorde van Jesus ryklik in ons kan laat woon. Die Heilige Geest dat die besig is deur die werk van die woord, om een nieuwe program in ons leven te skryf, om ons skoon te maak, om ons heel te maak, om ons rein te maak, so dat Here ons harte gereinig kan word. En Here Jesus, so dat ons volgemaak kan word, nie net met die Geest, maar met die liefde van God, so dat ons die getuies in die wereld kan wees, veranderde, vernuwende mense, wat lewe soos kinders van God, ten spuite van een krom en een verdraaide geslag. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Dankie julle, mag Pinkster vir julle vorentoe, maandag, dinsdag, woensdag aand geseënd wees, en mag jy ervaar, dat is die Heilige Gees, ons is in die bedeling van die Heilige Gees. Mag die Here u seën.